A Beautiful Day. Soos vertel deur Ouma Marilies. Stories van Buurstein se lekker kuiers. Hierdie stories is geskryf deur Ouma Marilies en Oupa Chris vir Buurstein. Dit is ware stories oor al hulle avonture saam. Is jy reg om hierdie klassiek stories te hoor? Een oggend vroeg hoor Ouma Marlies iemand roep uit die kamer. Ouma! Ouma! Oumie! Ouma loop saggies op haar tone tot by die kamer. Sy druk haar oor teen die kamerdeur. Ouma! Oumie! Hoor sy seentjie se stem roep agter die deur. Sy maak die deur oop en stap in. Môre, môre, Buurstein, sê sy. Het jy lekker geslaap? Sy maak die kamergordyne waawyd oop. Die sonnetjie skyn heerlik deur die venster binne in die kamer. It's a beautiful day, né, Oumie? Die son skyn en die wind waai glad, sê Beau. O ja, dis 'n awesome dag en hoor net hoe chirp die voeltjies, sê Oumie. Kan ons asseblief buitentoe gaan? Vra Beau. Maar natuurlik kan ons, sê Oumie. Ons gaan kap gou 'n lekker breakfast aan mekaar en dan pak ons die beach bag, dan gaan ons see toe. Ons kan lekker gaan speel in die sand en sommer 'n piknik hou. Hoe klink dit vir jou, Beau? Jippie, Oumie, jy's die beste, sê Beau. So pak hulle 'n pikniksak met lekker eetgoedjies en iets om te drink. Beau pak sy graaf, hark en sandemmertjies in die beach bag. Let's go, Oumie, roep Beau. Ons moet gaan, die son trek water. Aitsa, sê Oumie. Jy klink nou nes jou oupa Chris. By die see bou Beau 'n sandkasteel en 'n groot dam. Ouma moet natuurlik help. Hulle het water ingegooi en slote gegrawe sodat die water van die see daarin kan loop. Ouma vat die emmertjie en maak hom vol seewater. Sy druppel op haar tone tot agter Beau. Wys sy met haar vinger op haar mond en smaal tog te lekker. En wat maak sy toe? Sy gooi vir Beau papnat. Beau lag tog te lekker. Beau gryp die emmertjie, hardloop in die branders en maak sy emmer vol water. Terwyl ouma nog so lekker sit en sand grawe, gooi hy die water bo oor haar kop. Ouma skrik so groot en sy val daar plaks op haar maag. Beau en ouma rol in die sand en lag te lekker. En daardeur sien hulle kom iemand aangestap. Wie kan dit wees? Vra ouma. Dit lyk dan soos oupa. Waar? Vra Beau. Kyk, daar deur bo kom hy aangeloop, sê Oumie. Beau kyk weer. Ja, dis my oupa. Hy staan op en hardloop na sy oupie toe. Hallo my oupa, kom jy saam speel? Vra Beau. Maar natuurlik. Oupa vat sy hand en die twee hardloop reguit in die branders in. Vat so jou branders, roep oupa en skop die brander dat die water so spat. Vat so jou katvis, roep Beau terwyl hy ook die brander skop. Hulle skop en skop die branders totdat hulle albei sopnat is. Ouma roep, kom julle twee manne, ons eet gou 'n lekker bederfie. Beau kan sy oë nie glo nie. Wat het ouma in haar hand? Twee yslike groot koun roomyse. Beau lek sy lippe af. Oh my goodness, dit gaan lekker wees, sê oupa. Dankie oumie, sê Beau. Hulle sit en kyk vir die see terwyl hulle roomyse eet. Wow, dit was nou lekker, sê oupa en hy vryf sy maag. Ouma gee vir Bio sy fietsie. Wil jy ry? Ja, asseblief. Bio spring op sy fiets en daar gaan hy. Hy laat wiel, die sand spat sommer so agter hom. So vinnig jaag hy. Wag, Bio, wag, roep oupa. Kom jou horrelpoot, roep Bio. Wie is jou horrelpoot? Oupa hardloop vinnig agter Bio aan. Ouma kan nie byhou nie. Sy's daar deur agter. Sy gaan sit so 'n bietjie en rus haar ou bene. Bio en Oupie draai om en kom met 'n stinkspoed terug. Oupa se asem is sommer weg. Hy hyg en hy blaas. "Sjoe," sê hy. "Jy het my poot uitgemaak. Kom ons rus gou so 'n bietjie." Bio draai sy fiets en gee 'n windgatspin. Toedeldoe! Oupie, ek gaan gou nog 'n draai ry. En daar gat hy. Lag ouma en oupa. Jou klein klits kom hier, roep hulle. In die kar op pad huis toe, gee Bio en ouma al twee 'n groot gaap. Sjoe, hulle is nou lekker moeg. Dankie Bio, sê oumie. Dit was nou so lekker dag. Ja, dit was, sê Bio. Dit was lekker van. Ons gaan môre weer see toe, né, ouma? Verseker kan ons, as die weer lekker is. Dan skop ek weer daai branders, sê Bio. By die huis gekom, sê ouma. Kom ons gaan vat gou 'n lekker middagslaapie. Ek is nou so moeg van al die gespeel en hardloop. Dan vra ons vir oupie om 'n lekker worsie vir ons vanaand te braai. Wat sê jy? Dit klink soos 'n goeie plan, sê Bio. Hy maak sy oogies toe en raak vas aan die slaap. Met liefde van my aan jou.